In die baie bekende Johannes 10 vers 10 praat Jesus self en hy sê: Jy moet pas op, want daar's 'n dief wat steel en slag en uitroei. En dan gee hy goeie nuus. Dan sê hy, dan is daar ek, Jesus, wat gekom het sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. So hy waarsku teen die dief en hy nooi jou na hom toe. Nou, hoe werk hierdie dief? Hierdie dief wat steel en slag en uitroei. Ek sê altyd, hy het 'n eenvoudige manier van werk. Hy maak sonde baie aantreklik. Hy kom en hy kom jaag agter jou aan met versoekings, soos of hy versoekings op 'n skinkbord vir jou aanbied. En hierdie versoekings lyk baie aantreklik. Dis hoe die dief werk. Dis hoe hy steel, hoe hy slag en hoe hy uiteindelik uitroei. En dan sê Jesus, maar weet jy wat? Ek wil nie hê jy moet uitgeroei word nie. Ek wil nie hê jy moet doodgemaak word nie. Kom na my toe. Kom na my toe, jy wat moeg en oorlaai is, en ek wil vir jou rus gee en ek wil vir jou lewe in oorvloed gee. So weet ook, hierdie dief werk met verslawings. Hy wil jou aan iets verslaaf kry, terwyl Jesus wil jou vrymaak. Lewe in oorvloed is vrymaking. Gaan leef 'n lewe in oorvloed saam met Jesus.